Gemeente, kom ons maak oop by Genesis 15 in ons Bybels volgende, dis wat ons gaan saam lees. Ons het in hierdie laaste twee kwartale, het ons gekyk na gedeeltes in die Bybel, waar God mense roep vir 'n spesifieke taak, of om iets te doen, of om iets vir hulle te sê. En ons maak vanoggend klaar met hierdie reeks, ons gaan nou die kerstyd inlei van hier af vorentoe. Nou, die oomblik as jy die woord Abraham hoor, en ons gaan volgens stilstaan by Abraham, dan is die woord wat jy moet hoor, is die woordjie verbond, ons het nou daarvan gesing. Want God het in Genesis 12, 15 en 17 en ook in 22 en verder, het hy 'n verbond gemaak aan Abraham. Nou ons gaan vanoggend, as ons nou klaar gelees het uit Genesis 15, gaan ons kyk, wat is 'n verbond, hoekom is 'n verbond nodig? Ons gaan kyk na hoe God sy verbond bevestig in Genesis 15, die twee dinge wat hy beloof, en natuurlik wat dit vir ons as gelowiges vandag in 2018 beteken. Dis 'n lang hoofstuk, maar ons moet die hele een lees om die omvang te verstaan van wat hier in die gang is. Dis 21 verse en ek gaan dit vir ons voorhou. Genesis 15. Hierna het die woord van die Here in 'n gesig tot Abraham gekom. Moenie bang wees nie, Abraham, ek beskerm jou, jou beloning sal baie groot wees. Toe sê Abraham, Here, my God, wat kan u vir my gee? Ek sal kinderloos sterf en Eliezer, die man uit Damascus, sal my besittings kry. Abraham het verder gesê, u het nie vir my 'n nageslag gegee nie, 'n slaaf uit my huis sal my erfgenaam wees. Maar die woord van die Here het tot Abraham gekom, daardie een sal nie jou erfgenaam wees nie. Een wat jou eie nasaat is, hy sal jou erfgenaam wees. Toe die Here vir Abraham buitentoe laat gaan en vir hom gesê, kyk op na die hemel en tel die sterre, as jy kan. Verder sê die Here vir hom, so baie sal jou nageslag wees. Abraham het toe in die Here geglo en die Here het dit goed gevind dat Abraham so volgens die wil van die Here gehandel het. Hy het verder vir Abraham gesê, ek is die Here wat jou uit Ur van die Galdeërs laat wegtrek het om hierdie land aan jou te gee as jou besitting. Maar Abraham vra, hoe sal ek weet dat ek dit sal besit, Here my God? Toe beveel die Here hom, bring vir my 'n vers, 'n bok en 'n skaapram, almal 3 jaar oud en 'n tortelduif en 'n jong duif. Abraham het dit alles vir die Here gebring en dit middeldeer gesny. Hy het elke helfte teenoor die ander helfte neergesit. Die voëls het hy nie verdeel nie. Die roofvoëls het op die karkasse begin toesak, maar Abraham het hulle weggejaag. Teen sononder het 'n diep slaap Abraham oorval, angs, 'n groot donkerte het hom oorweldig. Toe sê die Here vir Abraham, weet beslis dat jou nageslag vreemdelinge sal wees in 'n land wat nie aan hulle behoort nie. Daar sal hulle slawe wees en onderdruk word 400 jaar lank. Maar ek sal die nasie straf wat van jou nageslag slawe maak, en dan sal hulle met baie besittings wegtrek. Jy sal in vrede sterf en op 'n baie hoë ouderdom begrawe word. Die vierde geslag na jou sal hiernatoe terugkom. Dan eers sal die ongeregtigheid van die Amorite sy volle maat bereik het. Toe die son ondergaan, toe die son ondergegaan het en het donker was, gaan daar skielik 'n oond wat rook en 'n fakkel wat brand tussen die stukke vleis deur. Op daardie dag het die Here 'n verbond gesluit met Abraham en vir hom gesê, aan jou nageslag gee ek hierdie land van Egipte spruit af tot by die Efraat, die groot rivier, die land van die Keniete, die Kenesiete en die Kadmoniete, die Hetiete, die Veresiete en die Rafaïte, die Amoriete, die Kanaaniete, die Girgasiete en die Jebusiete. Dit is ons skriflesing vanoggend en ons gaan op die hele gedeelte fokus, spesifiek die belofte van 'n nageslag, Abraham se geloof en die belofte van 'n land en wat God gedoen het met daai hele snaakse gedeelte, en ek sê snaaks, eintlik aangrypende gedeelte van wat hy gedoen het hierso in Genesis 15. Nou, liewe gemeente, God werk nog altyd met die mens in 'n verbond. En ons het vandag al baie gesing van 'n verbond, ons het gehoor van 'n verbond. Wat op aarde is 'n verbond? Nou, 'n verbond is 'n lewenslange belofte of verbintenis tussen twee of meer partye. Dit is 'n ooreenkoms. Dink aan 'n testament. Nog 'n definisie.
Dit is 'n ooreenkoms tussen twee of meer partye waarby wederzijdse regte en pligte neergelê word. Nou, net om die ding van die verbond te verstaan, en hierso in hierdie verbond wat God maak, is hy alleen die een wat 'n belofte maak. Daar is nie 'n antwoord nie, maar bietjie later in die Bybel, sê God, dit is wie ek is en wat ek doen vir julle, en julle moet in gehoorsaamheid aan my lewe, julle self toewy aan my. Maar ons kry twee types verbonde, en dit is wat ek nou verduidelik het. Ek sal dit doen, dan moet jy dit doen. Maar in hierdie ene, is die tweede type verbond, net, ek sal dit doen. Daar is nie noodwendige verwagting nie, maar ons gaan vanoggend ook bietjie terugkyk na die hele idee van verbond, die hele tema van verbond in die Bybel, wat gaan oor God wat 'n belofte maak, en ons wat ook antwoord daarop, of wat daarop antwoord. So daar is in hierdie verbond, wat ons volgend lees, geen asse nie. Daar is nie een, maar jy moet dit doen nie. Maar ek kan ons vraag, maar okay, hoekom was een verbond nodig? En hier is ons eindaardige dinge wat ons van gelees het in Genesis 15. En jy moet mooi volg volgend, want die evangelie is in volkleur in Genesis 15 vir ons uitgestippel. Jy sien, God het ons gemaak om met hom in 'n verhouding te wees. God en die mens by mekaar, om te floreer in Godse teenwoordigheid. En nou is ons in Genesis 1 en 2. Maar ons mense, Genesis 3, wou nie op Godse terme saam met hom leef nie. Ons het gesê, weet jy, ons wil graag die lewe op ons eie terme leef. En dit het gemaak dat ons alles kan ken, ook dit wat sleg is, en dit wat sleg is, pas nie by 'n God wat goed is nie, en daar het 'n breuk gekom in ons verhouding met die Here. Ons kan nie in sy teenwoordigheid wees nie, ons is afgesny van hom af. En die bedoeling met die verbond is dat God weer met die mens oorbegin. Want na Genesis 3 het die wiele regtig afgeval. God het op 'n tyd in Genesis 6, dan sê hy, hy is jammer daaroor dat hy die mens gemaak het. Hulle rebelleer so teen hom, dat hy eintlik spyt is dat hy die mens gemaak het. Genesis 11, die toring van Babel, wat die hoogtepunt is van menslike hoogmoed. En hy jaag hulle uit mekaar uit, en dan kom Genesis 12, en God sê, ek gaan vir jou 'n God wees, en ek gaan vir jou twee dinge gee. En dan hierso in hoofstuk 15, bevestig hy daai twee dinge wat hy beloof, en ek gaan nou vir julle sê, wat daai twee dinge is. Maar so op 'n manier, kyk hierdie verbond vorentoe, en dit sê op 'n manier, gaan God weer, deur hierdie verbond, mens en God met mekaar verenig. Hulle sal weer by mekaar wees. En God het aan Abraham twee dinge beloof. En as jy dit kan onthou, dan kan jy dit baie mooi duidelik sien ook in hierdie gedeelte. Hy het gesê, Abraham, ek beloof aan jou 'n nageslag, en ek beloof aan jou 'n land, grond. En kom ons kyk bietjie hierna. So God het twee dinge vir hom beloof. Nee. En kom ons kyk wat gebeur in hoofstuk 15. Van dit wat God aan Abraham bevestig het. En hierso is 'n baie mooi ritme wat jy moet sien. Nommer 1 is, vers 1 tot 5, dan praat God oor die verbond, die belofte van 'n nageslag. En kyk bietjie hoe mooi spel het uit. God beloof 'n nageslag, hy sê, ek gaan jou groot maak. Jou beloning gaan groot wees, en hy verwys daarna na die nageslag. En dan sien ons, maar Abraham vra 'n teken, en God geef hom 'n teken. Hy sê, die sterre. En dan, die volgende ding wat hy vir hom beloof, is die land, en dieselfde ritme. Vers 7, God beloof aan hom die land, Abraham vra 'n teken, en God gee 'n teken, die diere. En ons gaan na hierdie twee dinge kyk, maar in die middel van hierdie twee, is daar 'n bitterbelangrike gedeelte wat jy nie moet mis nie, en dit is vers 6, wat gaan oor Abraham se geloof. So ons gaan vanoggend in hierdie volgorde kyk na daai belofte, kortliks, want ons wil meer fokus op die laaste een, ons gaan kyk na Abraham se geloof, en ons gaan kyk na die belofte van die land, en wat daai eienaardige ding beteken, wat God vir Abraham gesê het, hy moet doen. Nou het julle die plan vir die oggend. Goed, God het weer aan Abraham verskyn, nadat hy die belofte vir hom gemaak het in Genesis 12, en in Genesis 15 bevestig hy dit aan hom, en hy sê, Abraham, jy moet nie bang wees nie. Nou wonder ons, hoekom is Abraham bang? Wel, julle, Abraham
is een man wat beloftes gekry het van die Here en hij moest elke keer in geloof dit aanneem. Abraham, trek. Waarin, Here? Ek sal vir jou wys. Abraham, ek gaan vir jou nageslag gee. Maar Here, ek is al 99, ek kan nie 'n kind kry nie. Ek gaan vir jou wys. Gaan net. Bietjie later. Abraham, vat jou seun. Gaan offer hom. Here, hoekom? Ek gaan vir jou wys. Nee, heeltyd word hy gekonfronteer met hierdie geloof. Hy moet heeltyd dit wat hy nog nie kan sien nie, moet hy God vertrou dat hy sal deurkom vir hom. Want hy moes van sy veilige plekke aftrek en na Kanaan toe wat God vir hom gewys het, sy familie, sy vriende moes hy agterlaat. En hier so in hoofstuk 12 en 15 sê hy vir hom, jou beloning sal groot wees. En net om te wys dat Abraham 'n mens is soos ek en jy en dat ek en jy met hom kan assosieer op 'n manier. Vra Abraham 'n teken. Here, ek weet jy gaan my seun met 'n nageslag. Ek vertrou dit, maar my nageslag 'n slaaf gaan my goedes erf. Ek het nie 'n kind nie. Ek en Sara is oud. Daar gaan niks van ons oorbly nie. En dan sê die Here vir hom: "Hier is die teken. Kyk die sterre. As jy kan tel, dit is hoe baie jou nageslag gaan wees." Bietjie later sê hy: "Jou nageslag sal so baie wees soos die sand van die see." En die bedoeling met die nageslag is dat uit die nageslag sal daar iemand kom wat vir die nasies tot 'n seën sal wees. Wat weer die mens in 'n verhouding met God by mekaar sal uitbring. En hoor mooi, die res van die Ou Testament vertel nou vir ons die storie van hierdie familie, Abraham se nageslag en hoe God sy verbondsbeloftes gehou het regdeur tot en met Jesus Christus en vandag verder. Dit wys vir ons van 'n God wat na een familie toe kom en sê uit jou uit sal ek almal seën en die hele Ou Testament vertel vir ons hoe ons op ons rug op God gedraai het en dan kom hy weer terug, maak maar weer die verbond, dan rebelleer ons weer teen die Here en dan aanbid ons weer ander gode en dan verloon ons hom en ons vertrou hom en ons wantrou hom, maar elke keer kom God saam en hy sê ek bevestig my verbond aan jou, ek het dit gemaak. Dis die eerste een, maar nou kom ons by vers 6, want Abraham moes in hierdie chaos wat God vir hom sê, trek, waarheen, ek sê jou wys, jy gaan 'n nageslag hê, hoe, ek is oud, ek sal vir jou wys, moes hy sin gemaak het. En hy het dit gehoor en hy het die tekens verstaan en ons lees, Abraham het God geglo en God het baie daarvan gehou, om het eenvoudig te stel. Die ou vertaling sê, en Abraham het geglo en God het hom regverdig gereken. Nou hoor baie mooi, hierdie is baie belangrik. Die woord wat hier uitgedruk word vir geloof is baie sterk vertroue. Vertroue. Kom ons dink vanoggend aan 'n beeld, aan hierdie anker van hierdie boot. Abraham sê, deur die woordjie glo te gebruik, sê hy, ek het my in u geanker, letterlik staan daar, hy het hom vasgemaak in sy God. Nou, hoe mooi is dit, om jouself vas te maak in jou God, dit is wat geloof beteken. Hy het God vertrou dat dit sal waar wees en God het gesê, ek vind dit goed. Ek gaan jou regverdig reken. En hierdie is belangrik, want julle, kyk gou hierom. As ons praat van, ja, ons glo of ons word gered deur geloof alleen, dan is hier in Genesis 15 al die eerste keer wat ons met hierdie konsep van geloof alleen te doen kry. Want wat hierso staan is Abraham het geglo en hy was gered. Hy was vrygespreek, want hy het God vertrou dat God is wie hy is en dat God beloof en dat God vir hom sal deurkom. Hy het vorentoe gekyk, gesê, ek gaan vir jou nageslag, ek gaan vir jou land gee. En weet jy wat is die belangrike ding van Abraham? Hebreërs sê vir ons, hy het dit nooit gesien nie. Hy het nie sy nageslag gesien nie. En hy het nie sy nageslag in die land gesien nie, maar hy het God vertrou dat God gaan deurkom vir hom op hierdie ding. Oké, okay, dis waar ons is. En Galasiërs 3 vers 6, vat Paulus hierdie ding wat Abraham hierso doen in vers 6, van Genesis 15 vers 6, en hy sê die volgende woorde, hy sê, so was dit ook met Abraham. Nee, hy verduidelik hierdie konsep van geloof alleen, jy word gered as jy in Jesus Christus glo alleen. Hy maak dit van toepassing op Genesis 15, hy sê, so was dit ook met Abraham. Hy het in God geglo
en God het hom vrygespreek. Julle sien dus, dat die wat glo, kinders van Abraham is. Die skrif het vooruit geweet, dat God ook mense wat nie Jode is nie, sou vryspreek as hulle glo. Daarom het die skrif al voorheen die goeie nuus vir Abraham gebring, in jou sal al die nasies geseën word. Dit is dus die wat glo, wat saam met die gelowiges van Abraham geseën word. Hoe mooi toepassing in die Nuwe Testament is dit nie. So dit sê vir ons, geloof is iets wat alle volke tale en nasies by mekaar bring. Weet, en dit was so mooi, gister by Mitchell's Plain met hulle dag wat hulle gereël het vir ons as kerke, dat mense van verskillende rasse en geslagte en van kulture by mekaar kon wees, want ons is een in die Here. Iets daarvan gister beleef. So Abraham is vir ons 'n baie goeie voorbeeld van geloof, hoe dit vorentoe kyk, al het jy dit nog nie, jy vertrou God vir dit wat hy gesê het, hy sal doen. En dis belangrik dat jy dit hoor, want nou gaan ons toepassings maak, en dan moet jy weet, hoekom ons hierdie goed gesê het vir mekaar. Nee. En dis hoekom hy opgeteken is, as 'n geloofsheld in Hebreërs 11. Want hy het God geglo, al het hy dit nog nie gesien nie. So Abraham het homself in God geanker. Nee, kyk hy woord. Hy het hom vasgemaak in sy God. En kom ons kyk nou na die langer gedeelte van ons hoofstuk. Want God het eintlik met die volgende belofte, het hy gesê, Abraham, kom ek vat hierdie anker vir jou af. Kom ek maak dit regtig vir jou vas. Kom ek wys vir jou wie ek is en wat ek eintlik vir jou in gedagte het. En dis die belofte van die land. So net vinnig, God het twee dinge beloof. 'n nageslag en 'n land, ons het na die nageslag gekyk, so baie soos die sterre en uit hom sal iemand gebore word, wat vir die wêreld tot seën sal wees. Ons kyk na Abraham se geloof, en nou vat God hierdie geloof van hom, en hy maak het vas, hy sit hom af in die grond, en hy vestig hom in die Here, met dit wat nou kom. Met so groot nasie, moet ergens in 'n land bly, as hy so baie soos die sterre is. En Abraham vra weer vir die Here 'n teken, en Abraham, God sê vir Abraham, bring vir my 'n vers, 'n bok, 'n skaapram, almal 3 jaar oud, 'n tortelduif en 'n jong duif. Okay, nou wat gaan hier aan? Want dit is baie onaardig wat hier gebeur. En die ergste van alles is dat Abraham, weet God hoef nie eens vir Abraham te sê wat om te doen nie. Hy sê, bring vir my dit en dan weet Abraham onmiddellik, okay, ek moet dit doen. Dit is asof dit 'n gewoonte was in daai tyd, en dit was. Jy sien, dit was die manier hoe mense in die antieke tyd kontrakte of ooreenkomste met mekaar gemaak het, omdat dit 'n mondelingse kultuur was, 'n mondelingse oordragskultuur was, het hulle so met mekaar ooreenkomste gemaak. Dink maar aan hoe ons vandag ooreenkomste maak, nee? Ons, ek dink is bietjie goedkoper vandag, en ek het gaan uitwerk vers 6000, bok 1700, skaap 1500, dis dier beloftes wat gemaak is in daai tyd. En vandag kan jy net 'n big pen vat en jy kan jou beloftes skryf. So vandag maak ons beloftes so aan mekaar. Ons sê, ek sal dit doen, jy sal dit doen en ek is bereid om daarby te teken. As ons mense trou, dan sê die man, ek vat jou vir ewig as my vrou. Die vrou sê, ek vat jou vir ewig as my man en ek is bereid om daarby te teken. Dit is hoe ons dit vandag doen. Jy sien, en dit wat hier gebeur is, hulle is besig om 'n kontrak te sluit, en dit werk so. Jy vat die diere, en jy sny dit in die helfte deur, en jy lê dit teenoor mekaar, en dan uit die af van die saak loop daar baie bloed. En dan loop beide die partye wat die ooreenkoms aan mekaar maak, loop dan deur die middel van hierdie oopgevlekte diere. En wat hulle vir mekaar sê is, ons maak hier 'n belofte en ooreenkoms, maar as een van ons nie hierdie belofte of ooreenkoms nakom nie, mag jy met my maak, soos wat ons met hierdie diere gemaak het. Kan ons maak, jy kan my opsny, jy kan my in die veld los vir die voëls om my op te eet. So, beide partye maak hierdie belofte. As ek het nie nakom nie, kan jy met my maak soos met hierdie diere. My opsny, my in die veld los vir dood en die voëls kan my kom oppik. Hulle het die gevolge letterlik uitgespeel, want hulle het nie penne en papiere en goed gehad nie. Ek weet nie of dit 'n effektiewe manier was nie, maar dit lyk vir my het gewerk vir hulle. Nou Abraham
het geweet wat nou moet gaan gebeuren, want dit is twee partijen, dit is een verbond. Twee dingen gaan gebeuren. Nou moet je mooi luisteren. En die skema het daar een diep slaap, een trance, een angst, een donkerte, het omerweldig. En dan verduidelik God baie mooi vir Abraham in de profetie en hy sê van Abraham, ek weet, ek beloof vir jou een land, maar weet jy wat? Jy gaan dit nie sien nie. Want jou nageslag gaan eers verslaaf word in Egypte 400 jaar lang en dan eers gaan hulle terugkom en hierdie land in besit neem. Want die Amorite wat daar bly, op hierdie stadium wat ek met jou die belofte maak, is hulle nog nie so erg, hulle is nog nie so goddeloos, so wat hulle moet wees nie. Want God is alomteenwoordig, hy is ook daar 400 jaar voor en toe. En hy weet hoe gaan hulle lyk 400 jaar voor en toe, en dat hierdie volk die oordeel gaan kom uitspreek oor die volk, die Amorite. Hy sê, maar dit gaan nog nie nou gebeur nie. Hulle gaan eers verslaaf word. En toe die son ondergaan, in hierdie trance, en het donker was, gaan daar skielik 'n oond wat rook en 'n fakkel wat brand tussen hierdie stukke vleis deur. Nou weet jy, vlamme, oond, vuurkolom is alles 'n teken van Godse teenwoordigheid. En die betekenis hiervan, julle, is groot. Deurdat God alleen deurgegaan het, het God eintlik gesê, Abraham, ek maak 'n belofte aan jou, en as ek dit nie nakom nie, kan jy met my maak soos met hierdie diere, deur hulle dood te maak en te skeer en die vel te los, maar weet jy, ek ken die mens, so ek gaan vandag namens julle ook hierdie belofte maak. Ander woorde, as ek dit nie nakom nie, kan jylle my opskeer, en my in die veld los vir die voels, en as jylle dit nie nakom nie, kan jylle my opskeer, opsny, en in die veld los vir die voels. Gemeente, as jy het nog nie gesien kom het nie, dit is die evangelie in volkleer, net hier. Want jy sal onthou, jare later, uit hierdie nageslag wat God beloof het, en in hierdie land wat God beloof het, het hy self mens geword, God het mens geword, nee, van 'n beter en 'n nuwe verbond, en daar was Jesus, die Seun van God, maar nou onthou julle, Markus 15 sê vir ons, maar daar was ook angs, daar was ook donkerte, daar was ook duisternis, daar was ook bloed, daar was kruis, daar was spykers, daar was, my God, waarom verlaat hy my? Soos 'n lam, wat aan die slagpale gelei word. En weet jy wat daar gebeur? Dit was God wat die ooreenkoms uitgespeel het. Want ons het nie en kan nie ons kant van die belofte hou nie. En ons vloek en daai ooreenkoms wat God gemaak het met ons en gesê het, maar as julle nie dit nakom nie, kan julle my slag en opskeer, en my los in die veld, dit is volbring in Christus. Hoe mooi is dit? So dat Jesus, as ons nou in hom gloe, dan is hy die een wat ons weer bring in die verhouding met die Vader, want hy het die straf gedra. God self het daar ooreenkom as wat hy met ons gemaakt het, waar hy gesê het, as julle dit nie nakom nie, gaan ek die straf vat. Hy het dit gedra, so God se kwaad wees, sy toren is volgemaak in Jesus Christus. Hy het dit vervul, hy het dit gevat vir jou. En dit is elke sondagse story. So in geloof alleen word jy geregverdig. Kom jy weer by God uit, is ons weer een met die Vader. Hy sien wat ons uitgeleid het in die verhouding met God. En soveel so dat God ons sy gees gegee het, nee, wat ons opwek in hierdie geloof wat ons nodig het vir ons gee. So nou wil ek volgens vir jou vra, jy het nou gehoor Abraham en jy het gesien wat geloof beteken en jy het gesien wat God vir jou gedoen het. En nou sien dalk drie type mense wat volgens hier sit.
Jy het al die type geloof wat jou baie amper in Hebreërs 11 sal laat beland, wat die geloofshelde is, wat sê, yes, ek glo met alles wat in my is. Mag volgend vir jou bevestiging wees. Dalk sit jy hier en jy sê, joh, maar ek twyfel so 'n bietjie. Ek weet nie meer lekker nie, my omstandighede forceer my om te wonder of daar enigszins 'n God is. Dalk sit jy volgend die, jy sê vriend en familie lid dalk, wat doop bywoon, en jy sê, maar weet jy wat, stel nie belang. Kan jy God vertrou? En as jy, maak jy saak wat jy een van hierdie drie mense is nie, hy het vir jou in die middel deur geloop. Weet het. Geen ander God, wese, iets, iemand kan so groot liefde vir iemand bewys, dat hy sê, weet jy wat, selfs as jy aanjaag, sal ek vir jou deurloop in die middel nie. Kan jy jouself vertrou? Ek weet, ek kan God vertrou. Hy het deurgestap. Maar myself, ek weet nie. En daarom is het makkeliker om vir ons te sê vandag, maar hou op om jouself te vertrou. En dit wat hierdie gedeelte ook vir ons sê. Jou dade en jou geld en jou stokperkies en jou hoogmoed, niks van dit wat jy dink jou nader aan God kan bring, gaan jou bring nie. Dis net Christus alleen wat sy lewe vir jou afgelê het. Nee, en nou hou jy vas aan onmoontlike situasies aan God. Dit is wat geloof is. Want ons sê baie vir mekaar, nee, ons gaan die lewe maak so met ons. Ons gaan die beproewings of uitbeproewings of inbeproewings heeltyd maak die lewe met ons so en die dinamika daarvan wit van mens tot mens. Maar geloof in daai situasie waarin jy is, sê nie dat geloof gaan nou iewers skielik hierdie probleem of hierdie situasie in hierdie lewe waarin ons nou is afbring nie. Dit gaan die klim sterk maak om deur te kom die hele tyd, want ons het hoop. Jy het hoop op iets anders, op iets beters, op hierdie is nie dit nie. Daar's 'n wederkoms wat voor lê en jy kan God vertrou dat gaan terugkom. Twyfel jy dalk? Wel, as jy die een is wat twyfel vandag, en luister, almal van ons twyfel op 'n tyd in ons lewe. Ek dink aan Abraham hierso. Here gee my teken. Hoekom? Hy twyfel. Hy soek bevestiging. Ons soek almal bevestigings. So, ons twyfel partykeer en ek dink wat belangrik is as ons twyfel, is om met ons ongeloof na God toe te gaan. Hy weet in elk geval, jy hoef nie van weg te kruip en eweskielik op te hou kerk toe gaan of op te hou Bybel lees omdat jy twyfel nie. Hy weet waar jy is in jou lewe. Hy ken jou. So jy kan net so na hom toe gaan en soos daai man, wat het daar in Markus 9, dan sê hy vir die Here, Here, my seun, asseblief help hom. As jy iets kan doen, sê jy, antwoord Jesus vir hom. Vir een wat glo, kan alles. Ek glo, sê die man. Help my in my ongeloof. Dalk moet jy twyfel. As jy twyfel vandag, ga na God toe en sê vir hom, help my geloof se ongeloof. Help my net. Want net deur dit te al erken, stel jy jouself oop vir God, vir sy gees om te kan kom werk. Want andersins, as ons dit nie doen nie, dan laat ons ander klomp goeters daai antwoord, wat eintlik daai antwoord moet wees op 'n twyfel. Laat ons wil graag hê dit moet die antwoord vir ons gee. Maar as jy jouself oopstel, dan is dit God se gees wat werk in ons en sê, Here, help my ongeloof. Weet, en so maklik kan, jy kan 'n bietjie gaan toets, en ons is amper klaar, dis die laaste punt wat ek maak. Maar ek sê dit baie, maar ons dade en ons denke verklap baie keer iets van ons geloof. Kom ek verduidelik vir jou. Kom ons wanhoop in probleme of in beproewings, nie dalk as gevolg van die feit dat ons God nie vertrou vir sy beloftes nie, al kan ons dit nie sien nie. Partykeer is ons wanhoopig, maar is dit nie dalk 'n teken dat ons dalk nie vir God vertrou vir sy beloftes nie? Weet, dalk is ons baie keer bekommerd en dit wys dalk dat ons nie God se wysheid vertrou nie. Ag, ons is bekommerd en dan vertrou ons nie God se wysheid nie.
Of dan baie keer as jy, weet, hoekom raak ons so kwaad en bitter en ons voel ingedoen deur ander mense? Ag julle, en ons beleef dit elke dag. Dalk is dit omdat ons God nie vertrou dat hy eendag die oordeel sal uitspreek oor hierdie mense wat vir wie ons kwaad raak en wat kwaad doen teen ons en wat die lewe vir ons baie keer bitter ongemaklik maak. Dalk sit jy volgend hier en jy sê vir jouself, weet jy wat, eintlik haat ek myself. Dan is het ook moontlik dat jy God nie vertrou dat hy vir jou lief het en dat hy vir jou sê, maar jy is my geliefde seun, my geliefde dochter, oor jou verheug ek my as gevolg van wat Jesus Christus gedoen het, want hy kyk na jou deur die lens van Jesus en hy sien net mooi raak. En dit kan jou gemoed ophelder en sê, maar Here, Ek het my lief, want jy het my lief. En die laaste een, dalk, net dalk, ek weet nie, dalk is ons soms ongehoorsaam, want ons vertrou God se idee, sy wet, sy wil oor die lewe nie, en ons wil dit op ons eie terme uitleef, want ons dink, ja, dit sal my help, dit sal my red. Maar dit doen nie. So jy kan God vertrou. Hy het deurgekom, hy het in die middel deurgestap. Soek jy tekens vandag? Ja, Jesus sê, ek is die teken. Ek is die waarborg, dat alles wat God nog ooit beloof het, nou beloof en sal beloof, sal waar word. Die teken is Jesus. Kyk na hom, kyk hierdie lens van hom na die lewe. Want dis wat geloof doen. Ons hoop op dit wat nog moet kom. En Here sê, een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Alles gaan niet wees, waar die situaties wat jy nou op die oomblik in jou leven beleef, sê die Here, hou vast aan geloof van my, want as jy voorin toe kyk, en ek weet, jy kan dit nie sien, jy kan nie sien die nieuwe hemel en aarde nie. Ons kan dit al een bietjie uitleef nou, maar hou vast aan my in geloof, en weet, hierdie aarde is nie die plek waar jy volmaaktheid gaan bereik nie, dit kom nog. Mag dit jou help in hierdie week se uitdagings nie. Dis wat Abraham gedoen het, hy het God vertrou, hy het homself geanker in God. En God het gedink, wow, ek vind dit goed. En omdat Jesus gedoen wat hy gedoen het, sê God, ek vind jou goed. Amen. Kom ons as gemeente bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat u vir my part deurgeloop het. Vader, dit moet ons hele uitkyk op die lewe verander. Want ons vertrou u. Ons glo in u, ons wil geanker wees, ons wil vasgemaak wees in ons God. So sterk, Here, dat as, maak nie saak wat oor ons lewe spoel, of wat storms woed, of wat gebeur nie, ons is geanker in U. In ons sekerheid en twyfel is ons geanker in U. En daarom kan ons na U toe kom en sê, in ons twyfel partykeer, Here, help my geloof so ongeloof. Want dan is dit echt, dan is dit waar, dan kom ons na U toe en dis verhouding, en dis wat U met ons het, en dis wat U nog altyd met ons gehad het, en hier het bewerk deur die seun, dat dit is wat ons vandag het. Wat 'n voorreg om u te ken. Wat 'n voorreg om te weet dat u genade so groot is vir ons, dat ons dit kan oordink, en dat ons dit kan hoor. En Here, dankie dat ons sondag na sondag, en maandag, en dinsdag, en woensdag, en maak nie saak wanneer ons die woord oopmaak nie, dat ons die evangelie daarin kan sien. En vir my, Here, om in hierdie oggend dit te kon deel, Genesis 15, 15 hoofstukke in die begin van die Bybel, en ons sien klaar, die seun Jesus Christus, waar dit alles gaan. Dan weet ons, hy het ons in hom ook saamgebind as gelowiges, as kerk, en hier sit ons vandag, reg oor die wêreld, gelowiges, wat met die mond bely dat Jesus die Here is, en in hulle harte glo dat hy die dood het opgestaan het. Here, ons weet, ons is gered, ons het geloof in hy, en daarom vind u ons goed. Ag Here, ons wil in hierdie oggend, omdat ons gelowiges is ook, wat na mekaar moet omsien,
wil ons kom bid vir mekaar. Ons wil kom bid vir mekaar se geloof. Ons wil kom bid vir die wat twyfel. Vir die wat sê, daar is nie 'n God nie. Vir die wat hard glo. Vir die wat glo in U en sê, Here, maar ons het volharding nodig in die geloof. Ons moet ons oë gefestig hou op U. Wil U op al drie vlakke vir ons volgende die Gees aanspreek, dat ons ten minste net sal ondersoek instel of hierdie storie waar is. En as dit waar is, die ryk belofte daar uit, kan ons nie anders as om te sê, Here, U is goed vir my. Maar Vader, as gelowig is, bid ons ook vir 'n rits mense wat vir wie ons lief is. En ons dink sommer aan Rudolf en Nelia, Eldine hulle. Ons dink aan Leandra. Hier is soveel mense wat in hierdie tyd deur beproewings gaan. Die Koelewyn gesin. Name ontbreek, want U ken almal wat ons moet voorbid. Here, maar ons bid vir hulle vir geloof in hierdie tyd. Dat hulle dit sal uitleef binne in hulle omstandighede en dat ons hulle sal bystaan met gebed en met ondersteuning soos wat U dit verwag van 'n geloofsfamilie. Vader, hou ons fokus op hierdie tyd ook. Hou ons fokus op U, nie op dit wat die wêreld sê hierdie tyd moet wees nie, maar dat hierdie tyd gaan oor gelowiges wat sê U is gebore. U het groot geword, U het gesterf, U het opgestaan, U het opgevaar. Ons Here en ons aan ons God, ons is lief vir U en dankie dat U regeer en dat U oor elkeen van ons se lewe steeds regeer. Help ons om dit in gedagte te hou, ook in hierdie kersseisoen wat ons ingaan. Ag Here, as ons met vakansie begin gaan en as ons kom by paaie en ons gaan rus van 'n harde kwartaal en harde jaar, mag ons rus vind in U, dat U vir ons sê, jy is goed genoeg. Dankie vir volgens se saamwees, en ons bid dit in die naam van Christus alleen. Amen.